Goeiemôre julle, ek is hier by PSG vandag, besig met headshots. So ek gaan net sommer vir julle wys min of meer hoe dit lyk. Dan is julle nie so bang volgende keer as julle hier voor my moet kom sit nie. So obviously het ons die kamera hierso en dan het ons sommer hier in hulle boardroom opgestel, so dat julle bietjie hierdie kant toe kom. Basically, is hier gewoonlik het ons die agtergrond wat daar agter staan is die grys agtergrond wat ou kan in hier. In die geval het ons sommer gekry vandag en dis altyd nice as ou grys doen en dan is dit maklik vir die website. Dis 5 ligte. Hier is die hoof key light wat basies 'n Pro Photo B1 is en dan ons tweede lig ook 'n B1 hier daai kant. Hier onder het ons 'n lig wat basies al die shadows en goeters uitvat. En ons het ons hair light hier agter. Ons 'n mooi liggie op die lyf gee en dan het ek ons agtergrond lig. So al die goeters maak alles baie mooi lyk. Ja, dit lyk soos 'n spaceship. En dit lyk ons baie mooi. Ja, sien julle volgende keer. Dankie, bye.